Goeiedag en baie welkom hier by ons Lewe met Ritme se weeklikse oefeninge. Nou soos ons praat, ons is besig met 'n lewe vol van die Heilige Gees en ek wil jou uitnooi, hierdie week se oefening is iets van gaan maak 'n lysie van al die dimensies waaruit jou lewe bestaan. Met ander woorde, ek het 'n intellektuele dimensie, ek het 'n emosionele dimensie, ek het 'n finansiële dimensie, werksdimensie, verhoudingsdimensie, so kan ons aanhou. Gaan maak 'n lysie van al die dimensies in jou lewe waaruit jou hele lewe uit bestaan en dan vra jy jouself die vraag af, watter dimensie het 'n inspraak van die Heilige Gees nodig? Met ander woorde, ek kry finansiëel swaar, of ek hanteer al my verhoudings swak, of ek's in konflik, of emosioneel is ek uitgebrand, ek's moeg, is koud, dis winter, is nie lekker nie. En dan vra Heilige Gees, kom o Skepper Gees en vorm my in hierdie dimensie. Jy sien, die ritme waarmee ons werk is iets van die Heilige Gees wil jou in jou totale menswees versterk, jou totale menswees intrek in God se wil in. As ek moet eerlik wees, my uitdaging is iets van emosioneel. Die werk, die moegheid, middel van die kwartaal, al hierdie klas van goed, en dit hou net aan en dit hou net aan en dit hou net aan. So ek het 'n gebed van, kom o Skepper Gees, kom in my emosies en versterk my. Nou die doel van die oefening is eerstens om jouself bietjie beter te leer ken en dan om die Heilige Gees geleentheid te gee om in jou verskillende dimensies jou te versterk. Want hier is ons uitdaging. Ons dink die Heilige Gees wil my net met my gees help. Die Heilige Gees wil jou in jou totale menswees help. Dalk in 'n verhouding, dalk in finansies, dalk by die werk. Die Heilige Gees kan jou in enige dimensie help. Gaan skryf neer jou dimensies en in watter een bid jy? Kom o Heilige Gees, kom o Skepper Gees en versterk my. Geef vir ons terugvoer. Ons hou daarvan om van jou te hoor. Skryf vir ons oor jou oefeninge. Goed gaan. Sien jou weer.